Hallo, dit is so lekker om saam met julle te kuier. Ek en Huismuis kuier. Huismuis, wat het jy op jou gesig? Ek het maar 'n donker bril opgesit, want die son is so skerp en ek het gehoor die son is nie so goed vir jou oë as jy die hele dag in die son loop nie. Ja, mens moet maar jou oë oppas. En partykeer skyn die lig so helder, dan is ek bang my oë kry seer. Maar arme huismuis, ek dink daarom nie die son is vandag so helder nie. Ek weet nie of ons bietjie see toe gaan of waarna toe ons kan gaan nie, want dit is so lekker lente en is amper somer. Ek hou van die son, want dit skyn so helder. Dink jy ons kan maar jou sonbril afhaal? Ja, ek dink ons kan hom afhaal, dan kan ons lekker by die maats kuier. Kom ek help jou bietjie. Ah, daar is hy. Oppas my oog. Daar is hy. Voel ek nou beter, nou kan ek allemaal sien, dan het een mooie rok aan. Ja, dankie huismuis, dat ons vandag bykie kan saamkuier. Nou vandag kuier ons bykie oor wie God is. Ja, ek weet God is goed en hy is een wonderlijke God. Maar vandag gaan ons praat oor iets heeltemaal anders, is een moeilike woord. Wat se woord is dit? Dit is die woord verheerlik of heerlikheid. Wat is heerlikheid? Dit beteken dat God baie mooi is en dat hy 'n helder lig skyn. Amper soos die son. Ja, amper soos die son. En my juffrou by die skool het verloof geraak en wat gebeur toe? En toe wys hy vir ons haar diamantring in die son. En wat maak hy toe in die son? Hy is so skitterblink. Nou net so skitterblink as wat jou juffrou se diamantring is, net so skitterblink is God se heerlikheid. Het jy geweet dat Moses van die Bybel? Ja, Moses van die Bybel het op 'n stadium opgegaan in die berg. Hy het lank met God gepraat en toe hy afkom, toe blink sy gesig. Nou hoekom het sy gesig geblink? Sy gesig het geblink van die heerlikheid van God, want God is heerlikheid. God is verheerlik. Ek verstaan dit nie heeltemal nie. Dit beteken maar net, as iemand lank naby God is, dan is sy gesig helder en nie donker nie. Jy is heeltemal reg, huismuis. En weet jy, daar is 'n Bybelvers in die Bybel wat sê, amper soos die golwe van die see, dit is sulke groot golwe wat deur die hele see gaan. Ja, amper soos die golwe van die see, gaan God sy kennis en sy heerlikheid oor die hele aarde versprei. En waar staan dit? Dit staan in Habakuk 2 staan daar. Die kennis van God se heerlikheid gaan die hele aarde volmaak, net soos die golwe die see volmaak. Ooh, dis wonderlik. Ek dink dis lekker om te weet dat God helder blink skitter soos die son en soos die sterre en soos diamante, want hy is pure heerlikheid. Ja, huismuis, en al die kinders wat nou saam my luister moet onthou, God is heerlikheid. Dis een van sy eienskappe. Hy is so mooi en so skitterblink. Totsiens. Tot aan julle almal, onthou om van ons te hou. Tot volgende week. Bye.